My naam is Anselien Prinsloo en ek is die eienaar, die stichter, die jack of all trades van Just Bliss Soap hier in Bloemfontein. En ons die hele story het begin 2019 waar ons getrek het van Port Elizabeth waar ek regtig my hele lewe gebly het omtrent. So dit was 'n groot skuif vir die familie gewees en veral vir my. Ek het baie swaar gekry want my lewe tot stilstand gekom. En hier kom ons Bloemfontein toe en hier het ek letterlik niks om te doen nie. Ek het in 'n gat geval, 'n gat van depressie, dat jy daai gevoel van jy wil net heeltyd huil, jy wil nie in die oggende opstaan nie, as gevolg van die feit dat ek het opgestaan met geen purpose nie. Wat doen ek vandag? Want 'n mens moet 'n rede hê om op te staan. 'n Lang storie kort het ek toe besluit maar om weer mense kan word, om heel te kan word sonder om te moet gryp na 'n pilletjie, want dis baie maklik om 'n ou pilletjie te kan drink vandag, maar ek wou doelbewuslik nie daai tot daar kom nie. Het ek besluit om self-care om na myself te kyk eers te begin stel. Ek het altyd baie daarvan gehou om natuurlike produkte te gebruik en as my kinders vir my persentjie bring, as hulle kom kuier in Bloemfontein, het hulle altyd vir my lekker produkte saamgebring, natuurlike produkte. En omrede ons nie natuurlike produkte kan of kon kry in Bloemfontein nie, het ek toe besluit, maar dan gaan ek my eies maak. So ek het begin Google en ek het begin boeke koop oor enigiets wat ek my hande kon kry, het ek opgelees hoe om seep te maak. En in die begin het ek vir eerste 2 of 3 maande het ek gliserien seep gemaak wat eintlik relatief maklik is en baie vinnig het ek gevoel ek wil iets meer doen en toe het ek begin oplees oor olies om seep te maak van olies in plantolies en ek het 'n resepte getoets, flops gemaak wat jy nie wil weet nie. En elke flop wat jy weggooi, dan sê ek, daar's nog 'n paar rand wat jy weggooi. En uiteindelik 'n heerlike resep gekry, as ek dit sou of formulation kan kry wat werk. En my olie wat ek in elke liewe produk van my gebruik, is hempolie. En die rede daarvoor is dat hempolie is die olie wat die naaste aan jou vel is en hy trek dadelik aan jou vel. So dit is waar dit begin het met een koekie seep. En een koekie seep het nou al, ek bring maak nou al seker omtrent 25 verskillende soorte seepe. En natuurlik is ons lankal nie meer seep nie, baie meer produkte behalwe seep. Wat gebeur het ek ondervind in die hele proses, ken jouself. Wie is ek? Wat is ek? Waarvan hou ek? Wat maak my gelukkig? Want dit was regtig vir my op 'n daaglikse basis, ken jouself weer, want die hele 50 jaar van my lewe het ek gewerk, maar jy werk en jy vergeet eintlik wie jy is. Ek is mal oor tuine. Ek is mal oor tuin maak, ek is mal oor 'n tuin. In my tuin is my klein hemel op aarde. En toe ons in Bloemfontein kom, het mense vir ons gesê, jy moet jou plante in die winter toemaak. En ons het mal gegaan na eerste winter en alles omtrent daarvoor toegemaak. En die wat nie toegemaak was nie, het jy duidelik gesien, is dood. Met die koue het dit dood gegaan. En daai oomblik het dit iets het net vir my net gesê, dit is wat met my gebeur het. Ek het nie myself toegemaak nie. Ek het nie myself beskerm nie. En toe ek in 'n winterfase van my lewe is, op daai stadium, het ek nie oorleef nie. Ek het die winter nie oorleef nie. En wat dit beteken is, ek het nooit na myself gekyk nie. Ek het nooit myself as prioriteit ooit gestel nie. Ek het gewerk, werk en na alles en almal gekyk behalwe na myself. En een ding wat ek geleer het in hierdie journey, as ek dit mag noem, is dat energie moet van binne. Jy moet dit dan binne vir jou vind. En iemand anderste kan nie daai energie vir jou gee nie. Jy moet, iemand anders gaan nie jou gelukkig maak nie. Jy moet jouself van binne gelukkig maak. Kry 'n rustige plek waar jy weer kan teruggaan na die begin toe, want almal het 'n begin gehad, dat jy kan leer wat maak jou gelukkig. En as dit beteken jy moet 'n besigheid begin op 'n later stadium van jou lewe, jy kan dit doen. Ek het dit gedoen. En in die begin het ek ook nie gedink ek kan dit doen nie.
Maar ek het dit gedoen toe ek begin besef het wat maak my gelukkig en dit is om 'n sagte vel te hê. En van daar af het dit net gegaan en ek het baie mense gepraat en ek het baie gelees hoe om 'n besigheid te begin en daar is baie antwoorde daar buite en mense is baie bereid om te help. En selfs 4 jaar later waar ek markte doen en feeste, met elke liewe fees leer ek by mense. Ek glo 100% dat elke liewe persoon daar buite is in staat om van voor af weer te begin. Dit is nooit te laat om weer te begin nie. Just Bliss voel nie vir my soos werk nie. Ek geniet elke oomblik van elke dag. Ek werk lang ure, ja, maar dit voel nie soos werk nie. Dit voel of ek speel. En dit is wat my raad vir jou. Vind iets wat jou so gelukkig maak, dat jy nie vind dit is werk nie. En zoom in op dit. En as jy 'n besigheid daarvan maak, go for it. Jy kan. So op die ouderdom van 54 het ek basies Just Bliss begin. Dit is eintlik vreeslik om te dink dat oor op 2 jaar is ek, 2-3 jaar is ek 60. Die jong mense dink jy is oud, maar ek het 'n besigheid begin op daai ouderdom. En as ek dit kan doen, kan enige iemand anders daar buite dit ook doen. Ek glo dit uit die diepte van my hart, maar jy moet begin by jou.